Welcome back to the channel, and on today's episode we have two very special guests with us from Kingdom Wood Art, and this is Aletta and De Bruin. Welcome. Baie dankie, baie dankie. So we're going to do this episode in Afrikaans, De Bruin, because we spoke about the airtime previously. So ek weet daar's baie Afrikaanse airtime. So vertel ons bietjie meer oor wat doen julle? Weet jy, ons het maar net begin 'n passie kry vir houtwerk en ons het begin om dit wat voor ons lê te gebruik. Dit doen wat jou hande vind om te doen. Ons het begin om 'n stuk hout te vat en pot te draai en te kyk hoe kom dit uit. Okay. Maar was dit 'n liefde wat jy nog altyd daarvoor gehad het of Ek het nog nooit in my lewe 'n liefde vir hout gehad nie. Okay. Ek het nog nooit geleer om met hout te werk nie. Ek het nie van hout gehou nie. En dit het net skielik die afgelope 6 maande het dit net begin. My vrou het die eerste keer vir my 'n draaibank gekoop 'n jaar en 'n half terug. Ek het een glasie uit hom uitgedraai en ek het hom weggegooi. En 6 maande terug het ek weer begin en ek het weer vir my een gekoop en van daai tyd af het ek 'n passie daarvoor gekry en asof ek nie genoeg kry nie. Okay. Dus, ek love it. Wat klink baie so ons moet eintlik vir jou dankie sê. Let dit is okay. Sy is my regterhand in alles. Okay, nee, goed so. So sê vir my watse tipe stukke maak julle of maak jy? Wat is jou Weet jy, dis moeilik om te sê. Weet jy, ek sit 'n stuk hout in die draaibank en meeste van die tyd kry hy die hout homself. Hy sê vir jou wat hy wil word. Soos wat jy draai, verander sy shape, verander sy vorm. So ek kan glad nie vir iemand 'n stuk spesifiek maak nie. Ek maak wat die hout vir my sê om te maak. Ja. Die hout kry hy homself. Ek is maar net daar om die tool vas te hou. so dis 'n een vir een. So daar sal nooit 'n replika van iets kan wees nie. Onmoontlik. Okay. Daar is nie 'n Die replika grein nie. van die hout is uniek. Nee. Jy weet alles is maar net Ja. uniek. Okay, nee, fantasties. Nou natuurlik as jy 'n stuk aanpak, dan soos jy sê, dit sal nou kom van hoe jy voel of waar dit geskaap is in die oomblik van die proses, sal ek nou maar sê. Ja. As iemand byvoorbeeld na jou toe sal kom en sê, jy weet, De Bruin, ek het 'n unieke stuk hout en ek wil graag iets daar uit laat maak. Is dit iets wat jy na sal kyk? Ek kan dit doen, maar ek kan nie vir hom sê presies hy gaan presies so en so lyk nie. Ek gaan my beste doen om die hout te laat blom, om dit so te stel. Yes. Elkeen vertel sy eie storie, elkeen is anderste. Elkeen se grein kom anderste uit. So, ek kan die hout werk, ja, maar ek kan nie vir jou sê wat gaan uitkom. Okay. En hoe balanseer jy nou hierdie tegniese gedeelte met die artistic side? Jy weet hoe, want ek kan net, jy weet, nie elke jattrap kan 'n stuk hout vat en sê ek gaan dit nou mooi afrond en laat uitkom soos wat dit doen nie. So hoe balanseer jy nou daai? Ek weet, ek kan nie vir jou dit sê nie. Weet jy, dit gebeur net. Dit gebeur maar net van self. Ek dink God het in ons elkeen 'n talent geplaas om kreatief te wees. So as jou kreatiewe kant uitkom, kom hy uit. Ja, daar stem ek saam. Ek is 'n groot liefhebber. Ek wil dis hoekom ek die podcast begin het. Jy weet, dit is iets wat ek hou daarvan om iets te skep en ek hou daarvan om, jy weet, daardeur te werk en dit so ek verstaan daai konsep baie goed. Dit is amazing om te dink jy vat 'n stuk hout en jy skep iets uit hom uit. Yes. Ons is creators. En skets jy voor die tyd of iets? So jy sal daai stuk hout vat na die draaibank en jy sal alles letterlik net daar begin. Net daar begin. Ja. So in die hele proses, hoe vat ons bietjie deur, hoe van beginpunt tot einde, hoe lyk daai proses? Jy weet, in terme van en tydlyne. Jy weet, en kom ons vat dit op 'n algemene basis. Nou nie, jy weet, 'n meesterpiece nie. Jy weet, hoe lank sal 'n projek jou al vat? Weet jy, dit hang af van hout na hout. En as 'n ou gaan kyk op die YouTube video's, dan doen die ouens dit in 2 minute en dit lyk so maklik. Maar dit is nie. Dit kan ek jou waarborg, dit is nie so nie. Jy sit maar in en jy sit maar tyd in en jy gebruik maar jou tools en jou bytel gly hier en hy druk 'n merk daar in die hout en dan moet jy weer deurwerk om dit uit te haal. So 'n dag en 'n half, party 3 dae. Ja. Party hang af wat jy doen. As jy 'n klein dingetjie doen, kan jy dalk 2 ure vat. Maar 'n oordentlike stuk hout kan jou 3-4 dae besig hou. Okay. Watse deel van die proses jou gunsteling? Die draaiwerk. Okay. Om te sien wat uitkom, die eindproduk. Okay. Ek raak partymal so opgewonde oor die eindproduk dat ek wil hom nie eens klaar maak nie, want ek sien al klaar die prentjie wat hy moet wees en wat hy gaan wees.
En dan is het net amazing. Ja, Dis wat my opgewonde maak. nee, ek kan imagine. Ja. En sê vir my, watse tipe hout is jou gunsteling hout om mee te werk? Want met watse tipe hout werk jy oor die algemeen? Enige hout. Bedoelende nou nie pine of so iets nie, maar olyfhout, olyf, bloekom, swart hout. Enige hout wat ek in die hande kry. Ek is nie drywehout het ek al mooi goeders gemaak. Okay. Dit is nie dat ek verkies om 'n sekere hout te werk nie. Ek gebruik maar net wat ek kry. Yes. En is daar 'n hout wat jy nou regtig kan sê is soos regtig moeilik om mee te werk? Jy weet wat jy harde hout soos swart hout en boya en daai tipe van hout. Dit is vreeslik moeilik. Hard op jou bytels. Okay. Ja. En in terme van limitasies wat jy kan en nie kan doen nie. Hoe lyk dit op hierdie stadium? Ek kan nie vir jou sê wat is my limitasies nie. Ek begin met 'n ding, ek werk om deur. As hy my te veel pla, haal ek hom af. Ek sit hom op die rak vir 2 dae en dan begin ek maar net weer met hom. Yes. So ek het nog nie een gekry wat ek nie iets uit kan maak. Okay. Nee, maar dit is goed. Jy weet jy eksperimenteer ook seker op sekere goed wat jy leer nog elke dag. Ek is nie in die game. Ek leer myself elke dag. Ek het nog nooit klas gehad of enigiets van daai aard. Yes. As jy ek gebruik seker nie as al die gereedskap reg nie, maar ek leer myself. So yes. Dit is maar wat ek doen. Okay. En sê vir my, meeste mense sal hierdie tipe styl beskryf as pasgemaakte kuns. Ja. Hoe beskryf jy jou werk? Dis handgemaakte. Handgemaakte kuns. Handgemaak en baie geduld. Baie geduld. So ons het nou gesê jy het 'n 1-vir-1 met hierdie tipe styl wat jy kan doen. Nou as daar 'n versoek is waar iemand byvoorbeeld 3 of 6 van 'n tipe lyn het, jy sal dit in variasies, want dit is verskillende graan hout, die kleur, al daai klas van goed en dit. Maar dit sal nog steeds 'n 1-vir-1 uit die 6 uit wees. Ja, dit kan min of meer dieselfde uitkom, maar dit sal nooit nie by my sal dit nie dieselfde uit. Ja. En dan met jou ervaring nou die laaste ruk, wat is van die miskonsepsies wat jy nou al ervaar het om deur die proses te werk, wat jy voor die tyd gehad het, wat jy nou al vir mense kan sê, jy weet, dit is nie so nie, dit is hoe dit is. Dat dit maklik is. Dit is nie maklik nie. Dat dit jou geduld toets verseker. Verstaan jy, dit is partymal sal jy daar staan en skuur of draai vir ure aan een en dit is regtig nie maklik. Ja. Okay. Ek het dit oorspronklik gekyk op YouTube en ek gedink, hierdie is easy peasy. Ja. En ek het begin daarmee en ek het vinnig geleer. Ja, toe jy besef nie, is nou nie so maklik soos wat dit gelyk het nie. Okay. En het jy ooit 'n versoek van 'n kliënt gehad in hierdie ruk wat jy weet wat jy nou soos 'n bietjie gaan het, hierdie is baie interessant, of is daar nou nog nie so uitdaging gewees dat jy nou gegaan het, is iets uniek of dit nie? Ek het wel gister 'n versoek kliënt gehad wat my gevra het ek moet 'n nagmaalbeker en 'n nagmaalbordjie maak. Ek het nou nog nooit so iets gedoen nie. Okay. So ek gaan nou nog, as ek die dag tyd het en lus het, dan sal ek speel daarmee. Yes. Kyk wat ek daar uitkom. Okay. Nou, hoe lyk jou dag met hierdie proses? Jy weet, hoe begin jy? Hoe eindig jy? Want natuurlik, jy weet, mense dink jy begin, alles is gereed. Jy weet, alles gaan lekker en ons, jy weet, jy kom die volgende dag terug en jy gaan maar net aan. Maar daar's baie... Ja, my dag is redelik eenvoudig. As my vrou nie vir my iets anders gereël het om te doen nie. Okay. Maar as dit van my afhang, dan sal ek opstaan. Ek sal wag tot my vrou terugkom van haar loopie af, dan gaan ek koffie drink saam met haar. Ja. En dan gaan eers bid saam met haar en dan sal ek na my stoor toe gaan en ek sal begin en ek sal die stuk uit wat voor my lê sal ek vat en met hom werk. Yes. So ek het 'n container vol stukke. Ja. En ek vat maar die eerste een wat kom. Okay. So een ding wat veral in vandag se tyd baie belangrik is veiligheid. So hoe werk jy rondom daai framework? Jy weet dat jy seker maak dat jy maar die reëls toepas soos waar jy kan. Ja, kyk, veiligheid. Ons werk veilig. Ek werk met maskers, ek het 'n helmet. Partymal raak 'n ou so weggevoer in 'n stuk hout dat jy vinnig iets wil doen en daar sal jy sien hier sit die merk. Ja. Dan kom hy los. So dan begin jy maar vooraf as dit klap teen die kop wat sê weet jy wat, draai jou veiligheidstoerusting en werk daarmee.
En dis dit. Dis soos 'n jong laaitie wanneer jy so eerste keer bakslaag kry Ja. iets wat jy Ja. jy dalk nie moes doen nie, nê. Nee, goed. En dan hoe voel jy oor dat jy vir hout 'n tweede lewe gee? Jy weet jy vat iets wat nou dormant was, Ja. jy weet en jy skep nou iets. Hoe voel dit vir jou? Ek is verskriklik passief. Ek sukkel die laaste tyd sukkel ek om te braai want ek dink weet jy wat hierdie stuk hout kan ek iets kreatiefs verander. So nou braai ek maar met gas, jy weet. Ek hoor jou. Ja, kyk, dis 'n ander manier om aan na te kyk, né? Ja, weet jy, elke stuk hout wat 'n ou weggooi, as ek sien mense saag 'n boom af, dan dink ek, "Yes, daai kan vir dit en dit en dit werk." So ou kyk maar net anders daarna. Dit is vir my vreeslik lekker om 'n stuk hout te vat en van hom iets te maak. Ja. Iets wat iemand weggegooi het, wat gelê het en verrot het. Ja. Kyk, dit was nou maar eintlik deel van my volgende vraag want ek wou gesê het, wat leer die hout vir jou? Maar dis absoluut dit. Jy weet, jy kyk anders te na die hout. Jy weet en hoe 'n mens prakties dit nou kan gebruik. En geduld. Hy leer jou geduld. Okay, so van tegnieke waar jy tans is en waartoe jy miskien in die toekoms wil na beweeg en dit. Hoe lyk dit? Wat is weet jy, ek het nog baie groei. Ek het nog baie leerwerk. Ek kan nie vir jou sê nie. Ek ontwikkel maar nog self my eie tegniek. Ek leer nog om my gereedskap te werk. Dit is elke dag 20 verskillende bytels. Elkeen het sy eie het 'n ander doel. Ja. So ek raak partymal gefrustreerd oor dat ek nie weet hoe werk dit nie. Maar dan sal ek teruggaan en ek sal gaan speel en ek sal gaan tyd insit. En so moet ek maar elke ding bemeester. Ja. So sê vir my De Bruin, as jy saam met iemand lokaal miskien kon werk of iets wat jy se werk al gesien het. Is daar so iemand wat jy Nee, ek ken nie so persoon. Okay. Ek ken ongelukkig nie. Ek sal gelaik het om te gaan tips kry. Yes. Daar is nie so. Ek sê altyd dis hoekom YouTube 'n goeie ding is. Jy weet nie iets wat jy gaan luister, kykie so 'n bietjie gaan 'n fout of twee maak, maar dis ten minste daar. Dit is so. Okay. So wat ons nou gaan doen is jy gaan vir ons 'n paar stukke wys wat jy ingebring het vandag en dan miskien bietjie vir ons net bietjie meer vertel die tipe hout, die styl, die inspirasie agter die stuk, daai klas van goed. So want ek kom wag, ons kyk hoe. Alright, so ek gaan maar net so wys. So hierdie is 'n fenominale mooi stuk, Jossie. Okay, so wat is die Live Free? Live Free is my vrou se afdeling. Okay. Ek draai dit, ek doen my bes en dan vat sy hom en dan maak sy mooi. Sy gee hom 'n persoonlikheid. Okay. Daar is 'n stuk populier hout wat ek in resin gesit het en dis hoe hy uitgekom het. Daai is ongelooflik mooi. So wanneer jy nou so 'n stuk maak, hoe kies jy dat jy nou, jy weet 5 van hulle gaan hê of 10. Weereens jy het vroeër gesê eintlik jy kies dit nie. Dis wat die dis wat die draaibank ook maar vir jou sê. Dit gaan nou dit wees op hierdie stadium. Okay. Ek wil nog sien, gee vir my nog. Okay, so dan het ons hier Chosen Vessel. Okay. Dit is 'n olyfboom. 'n olyfhout. Ja. Dis sy doel vir 'n potplant. Okay. Net 'n Dit is ongelooflik mooi. Het jy hom sê? Okay, en dan het ons hierdie enetjie. Dis nou die klein stukkies hout wat die mense weggooi, wat ek nou nie kan weggooi nie. Dit yes. Ek moet iets uit hom uitmaak. Of 'n braaihout kan gebruik nie. Ja, dis nou 'n stuk braaihout wat gerecycle is. Dit is ongelooflik mooi. Sê. Okay. Ja, want hierdie het baie ongelooflike mooi karakter. Hy het nou 'n bietjie van 'n brave daar voorop. Die brave. Hey, kyk daar so, so be brave. Ja. Okay. So hierdie is dan wat, soos 'n drinkglas of nee, dis net 'n mooi potjie. Okay. Jy kan met hom maak wat jy wil. Kyk, jy weet ons is in brandewynland, né? Daar's baie mans wat hierdie as 'n brandewynglas sal gebruik. In 'n tyd van nood gaan hy werk. Ja. Seker. Nee, ek kan vir jou sê daar's kyk afhangende van die tyd in die aand, daai sal as 'n brandewynglas gaan, hoor. Okay, dan het ons hierdie. Daardie is een van my eerstes wat ek begin speel het met resin tussenin. Yes. En dit is nou net 'n klomp afvalstukkies hout. Okay. En dit het so uitgekom het. Very nice. Hierdie is 'n stuk hout wat mense wat ek ook net opgetel het en dis 'n stuk bloekomhout.
Yes. En nog 'n bietjie resin ingesit. Sure. Dis baie mooi. Ja. Ja nee, kyk, hierdie het ons almal natuurlik altyd nodig. Goeie broodbord. So Goeie broodbord, snybord, vleisbord. Ons het dikker is, dunner is, langer is, korter is. Maar ek maak dit maar en dit is maar my vrou wat die drukwerk op het doen. yes. Aletta en sy wat dit mooi maak. So. Okay. Wel kyk, dit is ongelooflike mooi stukke. So sê vir my as iemand nou in kontak wil tree met jou en hulle wil nou uitreik en sê, jy weet, hulle wil sien wat jy tans het of hulle dalk 'n unieke request wat hulle wil sien. Waar kan hulle jou in die hande kry? Hulle kan my kontak, verkieslik op WhatsApp, Ja. want ek is in die dag hoor ek nie my foon nie, ek wil hom nie hoor nie. Yes. Ek kies om hom by die huis te los, so wanneer ek sal tyd kry, sal ek teruggaan na WhatsApp toe en ek sal terugkom. Yes. Okay. Of op Facebook, ons Ja. is op Facebook, Kingdom Wood Art. Hulle kan daar enige Perfek. En dan miskien 'n webwerf in die toekoms Ja, kan daar dit ook is, wees. jy gaan mos nou vir ons 'n webwerf. Ek het gehoor dat dit deel Ja. is van wat gedoen moet word. So okay nee, fantasties, maar julle dankie dat julle kom sit het vandag. Ons wil vir jou sê. Nee, dit was baie lekker om julle te. So for you that had to listen to this whole episode in Afrikaans, liked any of the pieces that were shown, get in touch. En wie weet, dalk kan jy een van hierdie mooi stukke huis toe vat of dalk het jy jou eie unieke een wat jy wil skep. Julle weer eens, baie dankie dat julle hier so was. Baie dankie, Thys. Waardeer.